Die beschermers wordt met trots aangebied door Cell C. Hierdie week op die beskermers. Nog een spoghuis brand af naby Johannesburg. Ons werk het hier saam met die Oosrandse politie en daarna sluit ons by noodreddingspersoneel aan. Hierdie week slegs op die beskermers. Ons het verlede vrijdag aan te berig ontvang van een grasdakhuis wat afbrand. Binnen 20 minute het ons met camera in hand op die toneel gestaan. Jimmy Kroukamp vertel meer. Ons was op pad om te gaan koos kry. Toe die persoon die stasie geskakel, want hy die verkeerde nommers en goeders gehad, of hy het nie die nommers gehad nie. Die stasie gekontak, hy het vir ons gesê wat brand, was een grasdakhuis wat gebrand het. En op pad soen het ons geweet wat brand, dit was in een area gewees wat voorheen plaasagtig was. So ons het in een mate het ons geweet wat vir ons wacht. Eerste probleem, wat ons rechtig gehad het, was een grondpad geweest. Dit was nie, hy was nie goed in stand gehou nie, so jy moest daar beweeg met die voertuig daar oor. Nog probleme wat ons opgetel het, die sekuriteitsvoertuig die pad vir ons versper. Gelukkig was die bemanning wat ek gehad het opgewerk en hulle kon een van die voertuig letterlik uit die pad uit lig, so dat ons kon deurkom. Al die faktore het maar bietjie bygedra. Misschien wel een minuut of twee wat verloor was, maar het is een minuut of twee wat kon saak gemaakt. Die eerste ding wat ons gewoonlik doen is ding wat ons noem size-up, wat ek vanaf gedoen het. Vir die bemanning vra instructies gegeven om te sê wat om te doen. Die eerste ding wat een factor was, ons naaste brandkraan was in die omgeving van omtrent 'n kilometer weg gewees. Ons het ander voertuie ook ontbied om te kom help. Om water op die toneel te kry. Ons draak net een sekere hoeveelheid water op die voertuig wat jy kan gebruik, maar dan gaan jy vir 2 of 3 minute water spuit en dan staan jy daar weer sonder water. Wat ons initially wou doen is een aggressive attack wat ons nie kon doen nie. Die structuur was te ver involved in die brand gewees. Dit is oorgegaan na defensive attack toe, in lijn getrek, net om exposure protection te doen op die gebouwe wat in gevaar was om die huis. Die water was in die begin een probleem as gevolg van die locatie van die structuurbrand. Toe die ander stasies gearriveer het, toe kon ons alternatieve planne maak en opconnecteer met al ons houses en op die einde van die dag toe het ons ordentlike water toevoer opgestel en toe kon ons vandaar verder werk. Die temperatuur was redelijk hoog gewees. As ek een beraming moest maak, so ek sê plus minus 500-600 grade Celsius. Wat een gevaar is, want hy gee baie hitte af, radiant heat, en dit is in meerdere gevalle hoe brande versprei is door radiasie. Gevare wat te staan, enige iets wat jy warm maak verswak, so jy kyk na jou bouwkonstruksie, dakke kan verswak, kan inval, mure kan ontuimel. Daar gaan redelijk baie gedagtes deur jou kop, daar is besluite wat jy moet maak, as ook die personeel vir wie die instructies gee om die besluite uit te voer, hulle moet ook hulle eie besluite maak. Op die einde van die dag moet hulle eerstens na hulle eie veiligheid kyk, en dis wat jy ook moet doen. Kyk na jou eie veiligheid. Na afloop van die brandtoneel het ons gaan besoek aflê by inspecteurs Arie Snyman en Chris Venter van die Oosrandse Blitspatrollie. Arie vertel vir ons hoe hulle nagskofte gewoonlik begin. Maar normale procedure sou aan diens kom is, ons staan parade, kyk waar allemaal op voertuig is,
waar genoeg mense is, genoeg voertuig is. Jou toerusting wat jy gaan gebruik, hier jou skofbeer. Natuurlijk baie belangrik is jou wapen, of waar jy reg is, konis, ammunisie het. En dan ook jou lyfpanser wat jy moet aanhef vir die aand, of vir die skof. En dan moet jy kyk jou voertuig reg is, en dan gaan jy uit. Sommer gauw-gauw was die manne gereed vir hulle nagskof. Na een keer se rit het ons weer stil gehou. Baie kere gebeur het dat ons ook voor ons aan dienst gaan vinnig vir ietsie krem te eet, om rede vir al nagskofte. Die restaurante en plekke waar jy eet maak vroeg toe. Arrie en sy bemanning maak hulle sommer vinnig thuis in die restaurant, waar hulle gemakkelijk achter oor sit, terwyl hulle verversings bestel. Hierdie tydjie bied 'n ideale geleentheid vir die span om die aandse planne te bespreek en hier en daar word daar ook 'n steltjie of twee vertel. Na wat hierdie span polisiemanne vir ons vertel het, is dit seker die enigste tyd van die aand wat hulle kans gebied word om te ontspan. Oomblikke later het Arrie die eerste berig van 'n klagte ontvang. Hulle sou gou moes wegspring, aangesien die klagte etlike kilometers ver vanuit Germiston ontvang is. Ons wil weet hoe ver hulle gemiddeld op 'n aanskof ry, asook wat se teespoed hulle langs die pad kry. Ons hardloop tussen 200-300-400 kilo se aand. En wat die mense ook moet besef is, ons hardloop teen hoë snelhede. En dis waar het ook 'n groot probleem is, met onbedagsame bestuurders, wat nie pad gee vir ons noodvoertuie en dit maak het probleem vir jou, vooral in die stad gebied is. Jy gebruik jou sirenes, jy gebruik jou blou ligte, maar mense gee net nie gehoor nie. En dit maak het moeilik, want jy moet dan so wyse bestuur, dat jy nie hulle lewens in gevaar stel, nie op in jou lewe gevaar stel. Die rit Germiston toe het slegs 8 minute geduur, en hulle was blitsig op die toneel. Oké, met ons aankomst is gevind dat twee lede van die publiek het 'n man vastgedrukt in die voertuig, ek gemerk het smerke in sy gesig en dit. Na het ons met hulle gepraat het en omstanders gepraat het, het twee lede van die publiek na ons tevore gekom wat beweer het dat hulle deur die man aangerand is op 'n vorige geleentheid met 'n wielspinner en dat die man vanaand teruggekom het om die wielspinner te kry. En waar daar weer 'n konfrontasie plaasgevind het en hulle die man vasgekeer het, dis toe ons daar aankom. Die bloed en die vuiste het gewaai en alles tog net oor 'n ou wielspinner. Die man was baie agressief, hy was nie werksaam met ons nie. Hy het ons teen ons beklei. As ons hom bevele gee het om te luister, sodat ons die probleem kan uitsorteer, wou hy nie reageer op ons nie. Dit was duidelik dat hy onder invloed was van drank. En baie agressief van sy houding teenoor ons gewees. Okay, wat ek gedoen het is, ek het hom onmiddellik probeer onder my beheer plaas, sodat ek hom kan boei. Dat hy onder ons arrest is. Drank bly een van die voorste sosio-ekonomiese probleme in ons moderne samelewing. Maar die mense wat misbruik maak van alkohol, besef nie dat hulle wel 'n bydra maak tot misdaad nie. Chris moes mooi luister na die klaar wat nie 'n duidelike woord kon spreek nie. En dan was daar die gearresteerde man wat weer sy mond nie kon stilhou nie. Die polisiemanne het toe besluit dat hulle sommer almal sou gaan aflaai het by die SAPD diensentrum wat naby geleë is. Man, dit gebeur baie kere dat daar kom omdat in ons land is baie kere kommunikasie gaping. En dis nie altyd moontlik vir ons om ons te verstaan die klaarse publiek wie ons praat. Dis wat ek ook daar gedoen het, ek het dit aan die sergeant verduidelik dat die klaars ons nie baie goed verstaan nie en ons hulle ook nie baie goed verstaan nie. En deur so middel het ek het oorhandig aan die hom, waar hy verder met die klaars gepraat het en die saak geopen het vir die klaars. Arrie en Chris het besluit om te ry. Hulle wou voortgaan met hulle nagskof. Arrie vertel meer oor metodes wat die polisie gebruik om misdaad te bekamp. Die nag is waar jou grootste misdaad sy vir rondhardloop. En jy probeer dit maar bekamp, deur jou voertuig af te trek, deur soekings te doen en dit nie jou normale klagtes buite woon wat jy kry vir die publiek af.
Ja, kijk, een public car, afgezien dat het een machtsvertoning is voor jouw publiek en dit, is dit ook een goede misdaadvoorkoming. Want public cars word opgesteld met die doel daar om jouw misdadigers vast te keer, om jouw misdadigers te misdaad te voorkomen, om hulle af te weer om een misdaad te plegen. En nee, jouw public car is baie succesvol. Ons krijg het baie goed, dus baie, vooral wanneer ons weet dat vakantietijd en skipgoed is naar baie voertuig gaan baie wees, gebruik jy hom, want jy weet dis wanneer jou meeste verdagtes gaan hardloop in die voertuig en dit, gesteelde eiendom en dit. Deesdae word daar al hoe meer gebruik gemaakt van padblokkades, want gesteelde goedere en wapens word dikwels in motors vervoer. Soos Arie ook vroeger gesê het, dit dien ook as 'n geslaagde machtsvertoning. Later die aand moes ons vir Arie en Chris verlaat toe ons 'n berig ontvang het van 'n ou hawelose man wat die roovers erg aangerand is. Toe ons by die toneel opgedaag het, het het vir ons duidelik gebleik dat die arme man nie veel weerstand teen sy aanvallers kon bied nie. Die roovers het die man se skrale besittings van hom beroof en daarna aangerand, voor hulle hom op die grond neergegooi het. Gelukkig sou hy 'n dag of twee in die hospitaal deurbring, weg van die gevare wat buite skuil. Ons weet almal te goed dat misdaad deesdae 'n groot probleem vir die polisie bied. Maar die rol van die polisieman het ook heelwat met die tyd verander. Die SA polisiemag het nou in 'n polisiediens verander en polisiebeamptes word daar gestel om mense te kan dien. Een van die doelstellings van die polisiediens is om die gemeenskap te betrek by polisieering, om sodoende mense meer betrokke te maak met die stryd teen misdaad en misdadigers. Al is dit net by 'n padongeluk soos by hierdie geleentheid, sien ons hoe lede van die reserve polisiemag, gewone burgers, hulle verbind tot gemeenskapsveiligheid deur middel van hulle opoffering en toewyding. Op 'n ander toneel het ons gewaar hoe 'n polisiebeampte nooddienste bygestaan het tydens die mediese behandeling van 'n voetganger wat deur 'n motor getrap is. Die polisiebeampte was daadwerklik deur die toneel geraak en hy het alles in sy mag gedoen om die mense om hom te help met hulle pligte. Soos gewoonlik het daar heelwat mense rondgestaan terwyl die polisieman en mediese werkers gewerk het om die pasiënt te stabiliseer. Wanneer iemand hulp verleen aan die nooddienste, word dit hoog op prys gestel, maar helpende hande is nie altyd beskikbaar nie. Ons het by die paramedici aangesluit vir 'n aanskof en ons het geweet dat ons moontlik 'n tydjie lank sou moes wag vir 'n traumatoneel. Weet, daar's nie tydgebonde wanneer jy 'n oproep gaan kry nie, so of jy nou vroeg die oggend of laat die aand inkom, is dit belangrik dat jy op jou beste kan funksioneer. Rus is iets wat jy kry wanneer daar geen oproepe plaasvind nie. Ek benut maar elke geleentheid wat jy kan om te rus, sodat jy op en wakker is vir jou volgende ene. Meeste van die ongelukke, jy kan nie sê dit kom op 'n sekere tyd nie, want jy kan vroeg die oggend, die middag, laat die aand 'n ernstige ongeluk hê. Daar is nie 'n tyd wat 'n ernstige ongeluk kan plaasvind nie. En so was dit dan ook. Ons moes 'n hele paar ure wag voor ons ernstige toneel kon besoek. Dit was later dieselfde aand. Op die toneel aangekom het ons 'n nie blanke man gesien wat deur 'n motor getref is. Ernstige beserings volgens die impak van die motor alleen kon jy sien en die persoon het ernstig seer gekry. Natuurlik die eerste ding wat ons gedoen het, die toneel beveilig. Dit is nie net beveiliging van jou pasiënt nie, maar vir die mense wat aan hom moet werk. Op aankoms aan die toneel het ons gevind dat die voetganger ernstige hoofbesering opgedoen het. Hy het multiple frakture op sy bene opgedoen en ons het besef dat hierdie pasiënt tyd is baie belangrik vir hierdie pasiënt en ons moet hom so gou as moontlik by hospitaal kry. Die voetganger was ernstig beseer tydens die botsing en paramedici moes vinnig plan maak om hom by 'n hospitaal uit te kry, nog voordat sy toestand meer kon versleg.
ons kon sien die patiënt definitief moet gemobiliseer word en dat hy in baie pyn op hierdie stadium was. Ons het sy nek natuurlik vasgehou sodat hy nie verdere nekbesering kan opdoen indien daar enige skade aan sy spinale koord was nie en is 'n vital collar opgesit as gevolg van sy asemhaling wat so onreëlmatig was, moes geïntubeer word. Daar is 'n druk op die patiënt gesit. Ons het 'n EKG op die patiënt gesit, 'n outosats monitor en so. Daai patiënt, aangesien hy 'n prioriteit 1 was, kyk ons na die golden hour. Daai patiënt moet by die hospitaal kom binne 'n uur. Vanaf jy pas op die toneel afkom totdat die patiënt klaar behandel is en by die hospitaal is, kyk ons na 'n uur. Paramedici het besluit om die suigkateter te verwyder, aangesien die patiënt gemakliker begin asemhaal het. Sy toestand het stadig begin verbeter. Ons kyk na SABC, soos hulle sal sê, dit is Safety, Airway, Breathing and Circulation. Airway het ons dadelik die patiënt geïntubeer, want ons kon sien hierdie patiënt het onreëlmatige asemhaling gehad. Dit het sy asemhaling ook verbeter. En natuurlik sirkulasie, kyk jy na die res van die goed, soos jou bloeding en jou frakture wat die patiënt opgedoen het. Die patiënt het volledig herstel, maar paramedici is nie altyd so gelukkig nie. Soos ons uitgevind het tydens 'n ernstige ongeluk naby Edenvale. Twee jong mans was betrokke in 'n gruwelongeluk. Een van hulle is op slag dood. Op pad na die voertuig toe kon jy sien, dit is definitief 'n hoë impak ongeluk gewees hierdie. Jou kanse van oorlewing in so 'n ongeluk is natuurlik baie skraal en dis wat jy verwag het ook van jou pasiënte. Terwyl ons na die voertuig toe geloop het, daar gaan soveel verskillende dinge deur jou gedagtes deur jou, hoe die pasiënt moet uitgehaal word en wat se behandeling die pasiënt, wat gaan jy kry in daai voertuig as jy daar aankom. Ongelukke soos hierdie een gebeur al hoe meer dikwels op ons paaie en bestuurders van voertuie vind altyd te laat uit hoe spoed mense doodmaak. Met die aankoms het ons gesien dat die passasier basies DOA was, alhoewel dit nog nie bevestig was nie. Die bestuurder het baie ernstige beserings opgedoen en dit moontlik gelyk of asof hy ook kon beswyk het in die motorvoertuig ongeluk. Na paramedici die passasier ondersoek het, het hulle hom dood verklaar. Hy het onder andere sy nek gebreek en hierdie besering het hom sy lewe gekos. Mediese werkers kon nie sy lijk verwyder nie, totdat die bestuurder se toestand gestabiliseer was. Hulle sou eers die bestuurder uit die motorwrak moes bevry, voordat hulle by die passasier kon uitkom. Die jong man se vital signs was uiters swak en sy hartklop, asook sy polsterkte, was albei omtrent nie sigbaar op die monitortoerusting wat op die toneel gebruik was nie. Die bestuurder van die motorvoertuig het 'n bradykardie gehad. 'N bradykardie is basies 'n baie stadige hartklop, maar geen asemhaling nie. Dit was ons prioriteit 1 pasiënt gewees. Ons moes hierdie pasiënt so gou as moontlik uit daai voertuig kry en natuurlik by 'n hospitaal kry. Die brandweer was wel op die toneel gewees en dit het die taak bietjie makliker gemaak om hierdie pasiënt te probeer uitkry, want hulle kon die jaws of life gebruik het om hierdie pasiënt uit te sny. Op verdere ondersoek het ons gesien dat hierdie pasiënt ernstige frakture van sy bene opgedoen het. Hy het definitief 'n hoofbesering asowel borsbeserings opgedoen het, want daar was nie 'n sitplekgordel gedra nie. Ons het gekyk na die voete. Die voete was eintlik die hoof deel van die liggaam wat vasgesit het onder die pedale en so. En met die hartklop wat stadig aan seker aan begin afneem het, het ons meer medikasie probeer toedien sodat ons dit kon uitkanselleer, maar ons het besef dat as ons nie hierdie pasiënt nou uitkry nie, gaan hy dit nie maak nie. Almal op die toneel het gespook om die reddingsproses te bespoedig onder moeilike omstandighede, want motors het om hulle teen hoë snelhede verbygesnel.
Ons het dadelik 'n persoon agter in die voertuig probeer sit dat hy net sy nek kon immobiliseer. En natuurlik, asemhaling was vir ons prioriteit 1 op hierdie toneel gewees. Die pasiënt, 'n drip is opgesit op die pasiënt sodat daar domikum gespuit kon word en natuurlik is die pasiënt toe geïntubeer sommer in die voertuig. Nadat reddingswerkers die bestuurder uit die motorwrak bevry het, kon Rudy en sy makkers 'n laaste poging aanwend om die pasiënt te probeer stabiliseer. Paramedici was baie bekommerd dat hulle die stryd om die jong man se lewe te bewaar vinnig besig was om te verloor, aangesien sy polsslag heeltemal verdwyn het. Hulle moes 'n plan maak om adrenalien in te spuit in 'n poging om sy hart aan die gang te kry. Maar dit was ook tevergeefs. Niemand op die toneel wou ophou of ingee nie. Hulle kon nie glo dat sulke jong mense op so 'n wyse hulle lewens binne oomblikke kon uitdoof nie. Maar dit was die werklikheid. Terwyl paramedici KPR uitgevoer het, het ander reddingswerkers hul taak voortgesit om die lijk van die passasier te bevry. Rudy het 'n laaste poging aangewend om sy pasiënt in te spuit, maar daar was geen lewe meer oor nie en hy moes ophou. Hoe raak sulke tonele die paramedikus en ander noodwerkers? Weet, dis staf daar buite. Elke situasie is anders, elke oproep raak jou anderste. So, die twee jong mans wat daar in die motorongeluk was, ek dink by